Mijn naam is Remy Short, ook bekend als Dr. Quinten Meyer van Binnenlanders. Mijn goede vriend, die ongelooflijke, aantrekkelijke, nieuwe onderwijzer daar bij Garsfontein Hoërskool, meneer Jaco van Sail, heeft me gevra om vele boodschap te geven ten opzichte van lockdown aan al die Garsies leerders. Ek wil net vir julle sê baie baie sterkte ten opzichte van lockdown. En daar is een woord wat by my opgeduik het. Dit was my hoërskool se lese altyd gewees. En die woord is uitnemendheid. Dit is vir al ons rugby ouens, al die sport ouens, die kultuur ouens, akademies. Jy kan dit toepas wherever. Die woord uitnemendheid beteken daar waar jy is om altyd jou beste te doen in elke situasie. So maak jy saak wie jy sien of nie sien nie, dat jy altyd net jou beste sal gee. So daar waar jy by jou huise is, probeer my net elke dag vir werk doen, ek weet, dit is moeilik. Maar ja, dit is 'n belangrike tyd in ons lewens. So van my kant af, baie baie sterkte, ek dink aan julle, en hopelik as lockdown verby is, kan ek miskien draai opmaak, wat baie lekker sal wees. So van my kant af, cheers, en ek hoop julle het 'n lekker dag, en moenie vergeet om vir meneer Jaco van Sail net 'n pat op die back te gee nie. Cheers!